track of you somehow. Been looking now for days. Don't wanna search a lifetime. Oh, my heart is aching. Oh, my heart is numb. I won't let go until I can hear you. Massive climb right now. It's a bite. You're just nursing this one. Dit was vir Janie en Wiek. Hoe was julle resies gewees? Dit was 'n great een gewees. Great een. Ons het gewen. Ons het die prys gewen en dit was al wat ons wou gedoen het vandag. Ja, ons het net 2 ure en 'n half het start nodig gehad en dit was close aan die einde. Okay, ons was close. Ons het 'n geluid van 'n chopper in die agtergrond gehoor, maar dit was net 'n fat boy. Dit is jou was jou Sonny to see. Fast and Furious. Fast and Furious. Scenery en die trails. Verskriklik. Great. Oli is hier om ons te ondersteun. Hallo. Hoe was Sunny to See se einde vir jou gewees? Ja, yes, dit was taaf gewees. Ek het 'n bietjie moeg geraak. Die brug was saak. Was taai gewees. Al die dinge oor die see gegaan het. Okay. Life's not all downhill, but sometimes mountain biking is. Kan nie? Baie. Great. Maar was dit baie lekker en dankie kykers. Totsiens.